Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings hier op 'n maandagoggend. Nou ek seker daarvan jy gaan nie 'n blou maandag hê nie, maar 'n goeie maandag. Want ons is besig om te praat oor gebed. Moses se gebed voor 'n oorlog. Hoe hy gebid het, sy hande in die lug gehou het en 'n oorwinning behaal het. Iets van dit sien ons ook in Jesus se lewe. Hoe hy gebid het en homself afgesonder het vir krag. Kom ons gaan lees dit saam. Lukas 5 vanaf vers 16 af. Jesus moes gereeld na stil plekke toe uitwyk om 'n bietjie stilte te hê en om te bid. Op 'n dag was Jesus weer besig om die mense te leer. Baie godsdienstige leiers het ook kom luister na wat hy te sê gehad het. Fariseërs en kenners van die wet van Moses, van oor die hele Galilea en Judea, selfs uit Jerusalem, was in die gehoor. Deur die krag van die Here het Jesus baie siekes gesond gemaak. Jy sien, Jesus was ook in 'n oorlog gewees. En die skrif sê hy moes baie keer na 'n stil plek weggaan, 'n hoë plek, net soos Moses, en dan moes hy bid en hy moes tyd met die Vader spandeer om vir hom hierdie krag te gee, hierdie roeping wat hy beleef het vas te maak. En dan wanneer hy weer teruggekom het tussen die mense, dan was dit 'n oorlog. Daar was skrifgeleerdes, fariseërs, mense wat hom wou uitvra, vasvang, mense wat allerlei valse gedagtes en motiewe teen hom gehad het. So hy was in 'n oorlog. Dan was daar 'n geestelike oorlog van siekes, mense wat gebind was deur die duiwel. En die skrif sê deur die krag van die Here kon Jesus hulle gesond maak en kon hy hulle antwoord. Die vraag is, hoe lyk jou en my stilte lewe, né? Hoe lyk ons gebedslewe? In die eerste plek, besef ons, daar's 'n oorlog aan die gang. Besef ons moet gereeld na 'n hoë plek toe gaan, arms oplig en bid, sodat ons krag kan kry vir hierdie oorlog. Baie van ons weet nie as daar's 'n oorlog aan die gang nie. Baie van ons weet nie eens van die krag van gebed nie. Kan ek jou uitnooi? Kom ons maak hierdie volgende paar weke tyd om ernstig te bid. Tyd om regtig by die Here uit te kom. En kom ons kry die krag om hierdie wêreld, hierdie lewe van ons regtig te verander. Kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, dankie vir wat ons kan leer van gebed. By manne wat in oorlog was, manne wat hulle wêrelde verander het. Dankie vir Jesus se gebedslewe. Mag ons by hom leer oor gebed. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.